Ek is Nadine van Tjhoko Paint en welkom by ons tuistudio. By Tjhoko is daar beswaarlik niks wat nie getjokko is nie. En ja, ook ons kleure word getjokko. Vandag gaan ek jou wys hoe. Wat jy nodig het, is enige materiaalstuk. Die belangrikste is dat die materiaal natuurlike weefstof is. En wat ons eerste gaan doen is, ons gaan tie-dye. En ek maak seker dat hy lekker nat is. Bind rekkies lekker styf. My rekkies is gebind op my kledingstuk. En dan het ek twee bottels, elk gevul met lekker warm water. In die een bottel gaan ek reddish mellow gooi. En dan in die tweede gaan ek lovely lorinda gooi. So ek gooi dood eenvoudig my gemengde verf binne in my skottel bo op my weefstof. Ek gaan nou my hande skoon maak, rekkies losknip en dan kyk ons hoe lyk ons projek. En kyk hoe pragtig. Kan ek dit was? Ja, jy kan. Sodra die kledingstuk droog is, stryk dit met 'n warm yster en wanneer jy wil was, handwas in koue water. Nou dat ons knoopdoop gedoen is en wag om te droog, gaan ek wys hoe om op materiaal te stensel. Dis ook iets wat ons in ons boek gewys het by die Frix Forest tema in ons boek. So hier is hoe. Baie belangrik, weer eens doen dit op natuurlike weefstowwe. Ek gebruik my skeerband om my stensel in posisie te hou. Die kleur wat ek gaan gebruik is cloud white. Ek gebruik 'n stenselborsel en beweeg nou in sirkelbewegings bo oor jou stensel. Sodra die verf droog is, stryk jy dit aan die agterkant om dit te verseker dat die verf bly op die weefstof wanneer jy was en handwas in koue water. Goed, ek verwyder my stensel. Wat ek nou gaan doen is ek gaan my stensel omkeer en die patroon so herhaal. In die areas waar ek te veel verf gehad het, kan jy 'n 100 grain skuurpapier of 'n 100 grain skuurpapier neem en jou flaters verbloem. Volgende gaan ek jou wys wat om te doen sodat jy Tommy Tekkie se kleur kan verander om by jou klerekas in te skakel. Vir daai seilskoene in jou kas wat jy die kleur van wil verander om by jou klerekas te pas, gaan ek jou wys hoe maklik dit is. Eerstens natuurlike weefstof, so dis seilskoene. Ek maak eerstens my seilskoene nat met water. Volgende gebruik ek nyd en ek het afgekoelde kookwater in hierdie houertjie. Ek voeg bietjie van die nyd hierby en nou met my nat verfkwas kleur ek dood eenvoudig my tekkie. Wanneer ek klaar is met die kleur van my tekkies, sal ek 'n haardroër gebruik en dan maar net gewone handwas. My tikkies moet nou droog word en dan wys ek jou hoe lyk ek van kop tot tone. So sien jou volgende keer weer vir meer inspirasie.